Goeiemôre. Dis Donderdag en ek hoop dit gaan met jou goed. Nou, ek wonder of jy ook hou van puzzelbou. Ek dink in die tyd waarin ons lewe, is ons net so bietjie te gejaag en is daar nie regtig tyd om stil te sit en tyd om 'n bietjie puzzel te bou nie. Maar puzzelbou is nogal baie lekker. Dis iets wat ons doen om tyd verby te kry, iets wat ons doen om ons te stimuleer, en ek onthou met al die beerdkrag het ons baie puzzel gebou, en selfs daar in die COVID se lockdown het ons baie tyd net gesit en puzzel gebou om die tyd verby te kry. En jy kry 'n puzzel van 100 stukke en dan van 300 en 500 en ja, 1500 en 3000 stukke. En hoe meer die stukkies is, hoe moeiliker word dit om die puzzel te bou. Veral as dit byvoorbeeld 'n blomtoneel is met al hierdie kleure wat in mekaar smelt, of 'n diere wat die kleure in mekaar smelt en jy sukkel om die puzzel uitgefigure te kry. Maar puzzelbou bly lekker. Dis iets wat ons doen vir ontspanning en is iets wat ons doen om net so bietjie van die realiteit te kan ontvlug. Nou, wanneer ek 'n puzzel koop, die boks koop, dan kom jy by die huis en jy skeur die plastiek van die boks af en jy gooi die stukkies uit op die tafel. En ek het nog nooit gesien dat iemand dan hierdie stukkies begin tel nie. Niemand tel daai 3000 of 4000 stukkies om seker te maak of al die stukkies daarin is nie. Hoekom nie? Want jy vertrou dat die maatskappy wat die puzzel gemaak het, al die stukkies binne in die puzzel sal hê. Ek wonder of jy onlangs iets gekoop het, soos 'n kot of 'n kas, en dan moet jy dit bymekaar sit by die huis en dan kry jy so 'n sakkie met boutjies en 'n sakkie met skroefies. En jy vertrou die maatskappy dat die hoeveelheid skroefies en boutjies wat jy nodig het in die sakkie sal wees om die projek af te handel. Net so vertrou ons die maatskappy wat die puzzel opsny en hom in 'n boks gooi, dat al die stukkies teenwoordig sal wees. Wat wil ek vanmôre vir jou sê? Ons lewe is maar baie keer soos 'n ou puzzel. Partykeer as ons so vir die lewe kyk, dan lyk ons lewe so die mekaar soos wanneer 'n puzzel uit 'n boks uitgegooi het. Duisende stukkies lê op mekaar en dit lyk asof niks vir jou sin maak en of niks uitgesorteer gaan word nie. Maar net soos wat ek en jy die maatskappy vertrou, so moet ons die Here vertrou dat al lyk jou lewe op die oomblik vir jou die mekaar, dat al die stukkies wat jy nodig het om 'n perfekte prentjie te maak vir jou tot beskikking is. Al lyk dit nie so nie. Al sukkel jy vandag om sin te maak van jou lewenspuzzel, al die stukkies is daar. En die Here wil vanmôre vir iemand sê, raak rustig, begin op 'n punt en sorteer die puzzel van jou lewe uit, want alles is daar om jou lewe sukses van te maak. Miskien moet jy vandag so 'n bietjie onder die tafel van die lewe en oral te begin rondkyk vir die stukkies wat afgeval het en dit bymekaar maak en sê, Here, hier is ek. My puzzel is die mekaar vandag. Maar wil U my nie vandag help om my puzzel te kan bou sodat ek sin kan maak van die lewe nie? Miskien is jou finansies in 'n gemors. Miskien is jou huwelik op die rotse. Miskien is jou verhoudings besig om skribreuk te ly. Miskien het jy nie werk nie. Miskien is jou kontrakte besig om klaar te maak. En jou puzzel lyk vanmôre vir jou die mekaar. En dan, Here, wil ek vanmôre saam met hierdie mense bid en sê, Here, gee ons kalmte. Gee ons rustigheid om te sit en ons puzzel rustig aan mekaar te kan pak. Here, dankie dat ek weet dat al die stukkies wat ek nodig het om van my lewe sukses te maak, het U al reeds vir my gegee. Al lyk die stukkies baie keer net donker en swart, hulle pas iewers te in. En Here, dankie dat ek weet dat my lewe sal weer sin maak. In Jesus naam. Amen.